Ons almal weet wortelontwikkeling is belangrik, veral in 'n jaar soos hierdie, nê. Nee. Maar is daar nou goed wat actually kan werk, want elke tweede ou wil ons nou hierdie dopa, daai dopa, dip met die en doen daai en whatever ook al. Ek praat met Hein. Ek gaan maar eers vertel wat is die belangrikheid van wortelontwikkeling. In die afgelope 4 jaar het hulle nou al so 'n rustige dingetjie getoets. Luister bietjie hierso. Hein, hoe lyk dit? Nee, Chippy, nog steeds baie lekker. Ek is bly. Okay. Wortelontwikkeling. Almal sê altyd ja, wortelontwikkeling is so belangrik. Hoekom is dit actually belangrik? Ja, Chippy, as jy nou vat met die droogte wat hulle oor gesels, wat sogenaamd kom ons kyk nou maar of hy kom. Maar die een manier om doodseker te maak dat jy die stres kan hanteer, is 'n ordentlike wortelstelsel. Ons het nou 'n bietjie gepraat oor dinge wat ons kan doen in terme van die droogte en hoe ons dit gaan bestuur, en wortelontwikkeling krities. Daarmee saam wat ons ook reeds gepraat het, is maak seker daar's nie 'n verdigting nie. Ja. Maar maak dan baie seker dat jou basis, jou wortels, daar is om die vog te gaan benut. Okay. Nou hoe kry ek nou ekstra wortelontwikkeling, want ek meen toe ek op die plaas aangekom het en wat ook al nou al meer as 20 jaar terug, toe is die eerste ding sulke miracle poeiertjies wat my pa sê, "Jesus, hulle het hierdie goed hier aangebring, ons moet hulle nou daar saam met die goed in die planter instrooi en wat ook al," en daar het nou absoluut nul van gekom, die goed het nie gewerk nie. Maar soos ek verstaan, julle werk nou al so rukkie aan 'n ek wil nie sê 'n geheime wapen nie, maar 'n ding wat, ek meen, jy's 'n chemie ou, nê. Nee. Maar jy sê Bioforce het julle nou al begin toets en jy is nou al happy dat hierdie ding vir jou 'n kickstart gee. Ja, daar is nie 'n kwessie daaroor nie. Ek meen, ons toets hom nou letterlik vir 4 jaar oor 'n verskeidenheid van gewasse. En hy het letterlik op alles het hy vir ons uitstekende resultate gegee. So is verseker, daar is baie snake oils. Maak maar steeds seker as jy iets wil toets, en daarmee sê ek nie daar's nie ander goeie produkte nie, daar is verseker. Maar die een waarmee ons werk is Bioforce en hy doen vir ons uitstekend. Ek kan hom vir jou amper waarborg. Wat doen hy basically? Wat is dit? Dit is maar 'n aktiewe koolstof, is 'n klompie plantekstrakte, hormone wat bymekaar gevoeg is saam met aktiewe koolstof, en op die einde van die dag ons sit met mikrobelewe in die grond en dis wat ons eintlik wil aktiveer. En dit is presies wat hy vir ons doen. So jou wortelstelsel op mielies het ons hom gekry dat hy tot 3, 4, 5 centimeter langer is. Binne 2 weke as die plantjies langsam. So dis regtig die tipe resultaat wat jy kry. Want ek meen, dis nou veral daai, jy het geplan, die goeders is op en nou skielik nou reën dit nie weer nie, en dan wil jy seker maak dat hy daarom by die water bly. Ja, ons het die afgelope 2 jaar eintlik baie seer gekry met die baie reën aanvanklik, wat ons van die gronde wat bietjie vlakker is, hoër in klei is, versuiptoestande ingegaan het, dan die wortels baie keer afgesterf, sy het tyd lank in water staan. Mielie is 3 dae in water, dan begin sy wortels afsterf. So om dan net weer 'n kiek in te sit en seker te maak jy het iets in die grond gesit, gaan weer vir jou 'n flush gee, dat jou worteltjies kan ontwikkel en verder groei. So ons moet seker maak ons het 'n wortelstelsel om die vog te gaan benut. Ons het nou klaar die verdigting opgehef, ons het die chemie reggemaak. Kom ons maak nou seker ons het 'n ordentlike wortelstelsel. En is ek reg om te sê, ek meen, eintlik maar half logies, maar hoe groter jou wortelstelsel is in terme van nutriënte, jy weet 'n ding soos kalium later in die seisoen. Wat ek meen, kalium is 'n ding wat lekker maklik in die plant beweeg. So as hy hom net in die grond kan kry, dan kan hy hom trek wanneer hy hom nodig het. Hy kan hom benut, ja. Ek meen, die syfer is eintlik erger as ons net weer terug gaan na pH toe en jy sit met 'n klompie aluminium, te veel waterstowwe in die grond, het jy nie wortelhaartjies nie, hy stomp af, letterlik af. Hy kan nie meer opneem nie. As jy praat van P by 4.5, as kan jy 30% van jou P nie benut nie. So dis min of meer die syfer waarvan nou praat. En ek dink hy's nog selfs erger as jy hoë aluminiumvlakke in jou grond het. So maak baie seker dat daai basiese goed in plek is en dit reg is. Dan weet jy, jy is reg. Baie ouens wil nie kalk vir jou haar nie. Maar kom ek sê vir jou een ding, ons het die afgelope nat jare het jy verdunningseffek, so jy sien nie regtig die effek van die grondsuurheid nie. Maar as dit kom droog raak, beloof ek jou, jy gaan dit sien. So as jy nou sê, is daai ou wat nou sê, nee, maar ek gaan nie bekalkie want dit is te duur, wat ook al, dis nou juis Hoe sê hulle? As ek nou maar teruggaan na my game of die dis juis in die wanneer dit begin sleg gaan, wanneer wat jy moet bemark. Nou kan jy nou presies sê wanneer dit nou sleg gaan daar, dis wanneer jy moet bekalk. Dis presies dit, ja. Ek sê jou enige tyd met liefde op bemesting spaar as ek weet jy gaan kalk of jy weet wat jou grondstatus en so meer. Jy moet daai basiese goed in plek hê. Ek wil net gou terugkom na die Bioforce toe. Hoe werk hy? Is dit 'n poeier? Is dit 'n vloeibaar? Moet ek hom pop-up? Hoe werk die bestuur van die ding? So vloeibaar, ons op die besproeiing byvoorbeeld, as jy nie weer agterna wil inkom nie en jy het nie 'n stelsel op jou plante nie, dan sit ons hom sommer deur die water. Ja, so ek is op deur die pivot Hy gooi. kan deur die pivot gaan. Jy gaan so liter of wat bysit. En dan op die droëlande, die meeste ouens begin hulle nou toerus wat hulle pop-up is 'n ding wat groei. So en as 'n pop-up werk hy by verre wat my betref die beste. Ek het Op die wat, put. ek het al gesien ons het 'n paar jaar terug ook 'n tipe koolstof gebruik saam met jou rhizobiums, nee, op die sojas. En ek meen, ons het 1,5 ton 'n hektaar verskil gekry met dit net oor die, en jy kon sien met die oog dat dit gaan nie, dit gaan oor die rhizobium ontwikkeling wat hy basically doen. So wat jy amper vir my wil sê is die goedkoopste kunsmis wat ek hierdie jaar kan koop is 'n pop-up op my planter. Ja, dit gaan nie jou enigste wees wat jy gaan gebruik nie, maar ja, dit gaan vir jou verseker dat jy ordentlike wortelstelsel het. En die ander lekker ding is sojas byvoorbeeld, hy trou baie mooi met enige rhizobium wat jy op die put ook neersit. So is absoluut 'n samewerkende omgewing wat geskep word, om dit so te stel. Right, wortelontwikkeling, nê? Nee, ek stem saam met hom. Daar is seker die belangrikste risikobestuursmeganisme hierdie seisoen. So, kyk, as daai Heinz nie sommer vir jou 'n produk gaan werk hier nie. As hy net vir jou sê, dan kan jy maar weet. Linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. En dan sit jy 'n stukkie Bioforce daar by jou in.